Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou hier op 'n Saterdag, hoop en vertrou ek jy gaan 'n goeie en 'n lekker Saterdag hê. Nou ons is besig om te praat oor die afwaartse lewe. En ons het 'n gebed waarna ons vandag gaan kyk, een van Paulus se gebede, van hoe hy bid om net te groei in sy liefde. Kom ons lees dit saam, Filippense 1 vanaf vers 9 af. Hy sê, ek bid dat julle liefde vir mekaar meer en meer sal word, deurdat julle 'n al beter begrip en 'n fyn aanvoeling ontwikkel. Dit sal julle in staat stel om die dinge te onderskei wat regtig saak maak. Dit sal julle ook help om skoon en onberispelik te lewe tot op die dag wanneer Christus terugkom. Nou hier bid Paulus vir 'n gemeente en sê ek bid dat julle liefde al hoe meer sal word. Nou liefde is 'n direkte uitvloeisel teken vrug van 'n afwaartse lewe. Jy kan nie sê jy het lief en jy leef net vir jouself nie. Jy kan nie sê jy het lief en jy klim, soos ons sê, the corporate ladder, trap op mense en wil iets bereik nie. As jy groei in liefde, dan groei jy in 'n afwaartse lewe. Hierdie woorde, ons leer iets van 'n fyn aanvoeling, 'n beter begrip van wat is regtig belangrik. Hy sê dat ons sal onderskei die dinge wat regtig saak maak. Ek en jy weet, die dinge wat regtig saak maak, is liefde. Is wat ons vir mense doen, wat ons saam met mense doen, hoe ons oor mense praat, hoe ons mense behandel. Aan die einde van jou lewe is dit wat tel, né? Hoe het jy met mense gewerk? Wat het jy in mense belê? So hier bid Paulus dat ons 'n gebed sal hê wat groei in liefde. Wil jy dit nie hierdie naweek jou gebed maak nie? En die heel naweek bid en sê, Here, help my om te groei in liefde, in 'n fyn aanvoeling, dat ek die dinge sal doen wat regtig belangrik is. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons bid hierdie gebed van Paulus, dat ons sal groei in liefde en aanvoeling en die dinge wat regtig belangrik is. Dankie dat U ons daarmee sal help in Jesus naam. Amen.